Goeiedag, dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou story na info@als.org.za en indien jy ons financieel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag, is oordenking tyd en is altyd lekker dat julle inskakel en dat ons hierdie tyd saam kan spandeer. Nou ons is besig om te kyk waar kan jy nuut kan begin en ons rol weer op nuut ontdek in God se storie. En as ek en jy nuut wil begin, gaan ons moet nuut na God se woord kyk en met nuwe oë na God se woord kyk. Hebreërs 4 vers 12 sê wat God sê is nie maar net dooie woorde nie. Nee, wat hy sê gebeur en daar is geen keer aan nie. Sy woorde is ook nie oppervlakkig nie. Soos 'n skerp mes diep kan sny, so sny dit wat God sê tot diep binne in jou. Ja, tot daar waar jy gedink het jy dinge kan wegsteek. Wat jy dink en hoe jy oor dinge voel, kom alles onder die soeklig van wat God sê, jy sal nie kan wegkom nie. So baie keer probeer ek en miskien jy om dinge weg te steek en vir mekaar, maar die Here weet dit ook buitendien. En mense moet net nie agterkom, o, ek was nou kwaad, of mense moet net nie dink ek voel so en as ek hulle agtergekom het ek was kwaad, dan voel 'n mens so sleg en God sê maar ek weet al hierdie goed. Ek ken alles van jou en wie jy is, goed en sleg. Nou hele ruk terug het ek aan die werk gespring en ons hele tuin half uitgeruk en nuwe plante geplant en vir die eerste ruk baie aandag aan hulle gegee en dit geniet om te sien hoe hulle blom, maar toe later besig geraak en toe daar nie meer aandag is nie, toe verwelk hulle ook maar 'n bietjie en lyk hulle nie meer so goed nie, en van hulle het dood gegaan en ek moes hulle uithaal. Maar God se woord is nie so nie. God se woord is lewendig. 2000 jaar, 6000 jaar, nog altyd is God se woord lewendig en vandag nog in my en jou lewe is dit lewendig. God is in ons geplant, maar ongeag hoe baie aandag ek en jy aan dit gee, God se woord bly altyd lewendig. Maar wanneer ek en jy aandag gee, wanneer ek en jy dit bietjie meer besef hoe waardevol dit is, gaan ons die blom en die vrug sien en ander mense gaan dit ook sien. So wil jy nie nuut na God se woord begin kyk, na die beloftes wat daar is vir my en jou en dit wat hy sê oor ons lewens, dat hy sê maar ek wil hê jy moet vrug dra, ek wil hê dit moet goed gaan met jou en sy woord is lewendig in my en jou lewe. Hoe lewendig is God se woord vandag in jou lewe? Hoe lyk jou tuin, jou geestelike tuin? Is God regtig besig daar om te blom in jou lewe, om met jou aandag gee? Of is jy besig om dit te verwaarloos en jy geniet dit nie? Kom ons bid saam. Here, dankie vir hierdie skrif in Hebreërs 4 wat sê, maar is 'n lewendige woord, is nie net dooie woorde nie. U woorde leef en is 'n lewendige geskenk van u af. Here, dankie dat u woorde net so skerp is vandag soos wat dit in die verlede was, honderde jare terug. Here, en is net so relevant soos wat dit daai tyd was. Baie dankie dat u 'n lewendige God is en dankie dat u sê, weet jy wat, niks wat jy doen kan my woord doodmaak of het afwater of minder belangrik maak nie. Dit is belangrik en dit is lewendig. Ons moet dit net begin raak sien. Help ons daarin, Here. En dankie vir lewendige woord in elkeen van ons. Ek prys U in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy vandag weer ingeskakel het en nie skuldig voel nie. Gaan gee net weer aandag aan dit wat God se lewendige woord binne in jou is. En gee dit weer water en laat jy sien hoe dit blom in jou lewe. Tot ziens.